Ek wil hê elke pa moet mooi luister, hier is 'n woord van die Here uit God se hart vir jou. Ek wil dadelijk sê, dis 'n baie groot voorreg om 'n pa te wees, maar saam met die voorreg loop daar 'n groot verantwoordelikheid. En vanmôre wil ek elke pa eer, en ek wil hê jy moet hierdie woord nou share met elke pa wat jy ken, met elke seun wat jy ken, want daai seun gaan nog 'n pa word. En ek hoor die Here sê, terwyl ek bid en op hom wag, sê vir elke pa hoe belangrike rol hy speel. Sê vir elke pa hoe belangrike funksie hy vervul. Sê vir elke pa hoe belangrik hy is, ook in my oë, sê die Here. En vanmôre op hierdie besonderse dag, Vadersdag, wil ons elke pa eer. Skryf gerus neer, die wyse hoe jy ander eer, sal jy geëer word. The way you honor people is the way you will be honored. Baie dankie nogmaals vir al die mooi boodskappe wat so inkom, al die mooi seënwense, al die gebede. Ek waardeer dit uit my hart uit. So pa, jy is belangrik. Ek voel ek wil so 'n bietjie opkom vir pa's en al die pa's sê, amen. Dit is nie altyd die maklikste job in hierdie wêreld nie. Raai wat, as jy pa's, gaan jy gekritiseer word. Want 'n pa, net soos wat hy liefde gee, is daar tye wanneer hy ook moet dissiplineer en moet raas in liefde. En kinders hou nie altyd daarvan nie. Ek wil hê jy moet gou vir 'n oomblik dink hoe wonderlike hemelse Vader ons het, en hy's wonderlik en hy's liefdevol, nê? Maar het jy geweet dat hy ook sy kinders dissiplineer? Het jy geweet dat die Bybel sê God tugtig hulle vir wie hy lief is? En die Bybel is baie duidelik dat die kind nie hierdie liefde of hierdie tugtiging moet weerstaan nie. Hoekom? Want dis liefde uit die hart van ons hemelse Vader. En ek het vanmôre al vir hom so dankie gesê, dat hy so 'n goeie vader is. Ek wil hê jy moet gou hieraan dink. Hy stuur vir ons Jesus, die hemelse beste, die juweel van die hemel, sodat ons gered kan word. Hy stuur vir ons die Heilige Gees, die lieflike trooster, sodat ons gehelp kan word, geleer kan word, gelei kan word. Hy is so fantasties. Hy dink so aan sy kinders. En ons kan vanmôre vir hom net sê, baie, baie dankie Hemelse Vader vir u genade. Psalm 103, as jy saam wil lees, Psalm 103 vers 13 sê, soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Ek gaan dit net weer lees. Soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Nou, kyk nou net hierdie mooi vergelyking. Hoeveel van julle sal met my saamstem? En dis hoekom ek nou gesê het ter inleiding, dat ons die beste hemelse Vader het. Kom aan, daar's niemand soos hy nie. Hy is foutloos. Hy ontferm hom oor sy kinders. En ek wil hê jy moet verstaan dat hy om oor jou ontferm het soveel, dat hy reeds Jesus gestuur het om aan die kruis vir jou te sterf. Daar's geen groter liefde as dit nie. So as jy ooit weer wonder, of ooit weer voel jy's alleen, of Hemelse Vader, waar is u, of ek gaan deur hierdie moeilike tyd, dan dink jy net aan wat Jesus klaar vir jou aan die kruis gedoen het. Daar's geen groter liefde as dit. Maar nou tref hy hierdie vergelyking en hy sê, soos 'n vader, 'n pa, hy praat hier van die aardse pa om ontferm oor sy kinders, net so doen die Here, ons hemelse Vader dit met sy kinders. En ek wil vir elke pa sê, baie dankie vir dit wat jy doen. Pa, jy is belangrik. Reg van die begin af het die Here dit so bestem. Hoor gou hoe mooi is hierdie wat hy met my deel. Hy het dit so uitverkies. Dit was sy keuse gewees, dink oor wat ek sê, dat daar pa's moet wees. En ma's, maar vanmôre fokus ons nou bietjie op die pa's. Dit was sy besluit gewees dat daar pa's moet wees. Hoekom?
want een pa ontferm hom oor sy kinders. En vanmorgen wil ik voor elke pa aanmoedig en sê, jy is belangrijk, maar moet nie nou ophou nie, as jy dalk moeg geraak het, vertrou die Here vir nieuwe kracht, jou kinders het jou nodig, jou nageslag het jou nodig. En ik wil profiteer en sê, iemand wat ek sê, ek het nie meer een pa nie, wel, dank God, jy het een hemelse vader. En dank God vir geestelike pa's, en ik wil graag jou pa wees, as jy sê, jy het nie een pa nie. Luister, die Here voorsien altijd vir sy kinders. Ek lees weer. Soos een vader om ontferm, wat doen een pa? Hy ontferm om oor sy kinders. So ontferm die Here om oor die wat om vrees. En elke pa vanmorgen moet verstaan dat hij belangrijk is in die oog van die Here. Want als baie pa's vanmorgen, die Here wys my wat moe geraak het. En nie net fysies nie, maar ook emotioneel. Want is nie altyd makkelijk om orde te bring. En is nie altyd makkelijk om, jy weet, maar net altyd daar te wees ten spuite van omstandighede nie. En als dalk pa's vanmorgen wat moedeloos voel, want hulle voel, hulle kan nie dalk op die oomblik hulle heel beste gee vir hulle kinders nie. En ek voel die Here kom net en hy tel elke pa op en hy sê vir jou, maar jy is belangrijk. Godse plan van die begin af was dat daar pa's moes wees. Ek wil jy moet gauw dink en hoor jou mooi, praat die Here met ons vanmorgen. Hoekom dink jy haat die duivel pa's so baie? Want hy is die leier. Die duivel haat al wat een leier is. Als jy baas is, moet jy weet die duivel gaan jou haat. Als jy in een leierspositie is, moet jy weet die duivel gaan jou haat. Hoekom? Want jy gaan orde bring. Satan haat paas. Het jy al achtergekom, hoe probeer hy alles in sy vermoe om verhouding tussen paas en seuns, paas en dochters, paas en kinders, kyk mooi, aan te val. Want hy verstaan selfs die belangrikheid van een pa. Want is dier die pa, luister mooi, wat daar liefde geopenbaar word. So lief het God die Vader, wie gaat? Ons allemaal gaat, kom nou, die wereld gaat, dat hy die beste gegee het, Jezus. Hy ontferm om oor ons, en nou tref hy hier die vergelijking, hy sê, dis wat pa's doen, hulle ontferm hulle oor hulle kinders. Ek voel toch om net te profiteer vir kinders. En as ek praat van kinders, dan bedoel ek nie net kleinkinderkies, skoolkinders nie, ek bedoel, jy is een kind van een pa. Wanneer jou pa in liefde jou vermaan, ontvang dit ook in liefde. Want die Here het pa's aangestel. En die Here gebruik pa's, en ek wil vanmorgen pa's motiveer en sê, jy is belangrijk in Godse oë en ook in ons oë. En weet julle dat die wereld en die samenleving pa's baie dringend nodig het. Een van die grootste probleme tans in die samenleving, luister mooi, is die afwezigheid van vaders. Meer as 80% van gevallen waar seuns in die tronk opeindig, is as gevolg van een afwezige pa. En vanmorgen roep die Here pa's op en sê, ontferm jou weer oor jou kinders. Ten spuite van kritiek, kom aan, ten spuite van omstandighede, ten spuite daarvan as jy dalk bietjie moeg geword het, ek hoor hoe profeteer ek, die Here sê, jy is belangrijk, lieve pa, en ons het jou nodig, jou kinders het jou nodig, kom aan, jou kleinkinders het jou nodig, jou familie het jou nodig. En so rig die Here geestelike pa's op vir die kerk, en hy sal altyd deur 'n geestelike vader werk, hy sal altyd deur 'n pa werk, reg van die begin af, dis sy manier. Dink vir 'n oomblik net weer aan hoe wonderlike pa hy is. Elke keer wanneer jy moeg voel, of deur 'n moeilike tyd gaan, dan dink jy aan jou hemelse vader, dat die Bybel sê, hy ontferm hom oor jou. Lieve pa, die Here gebruik jou om liefde te openbaar. En daar is dalk nou dadelijk iemand, ek hoor in die gees wat sê, maar my pa het baie foute gemaak. Liewe kind, seun, dogter, wie ook al is, wie van ons het nog nie foute gemaak nie? Laat hy wat sonder sonde is die eerste klip optel.
Maar ik hoor net die Here sê, bid weer vir jou pa, ondersteun weer vir jou pa, gee jou ook weer liefde vir jou pa, want luister, die Here gebruik pa's en die duivel haat pa's. En ek hoor, hier is een groot woord, ook dat die Here pa's wil herstel en die Here wil vir pa's laat voel, dat pa's belangrijk is. Lieve pa, staan weer op en ontferm jou oor jou kinders en doen weer waarvoor God jou geroep het, sonder om te vrees en sonder om bang te wees, vir wie wat ook al sê, wees wat God bedoel het, jy moet wees. Wees die beste pa wat jy kan wees. Want weet julle wat, die lewe is so kort, as ons weer kyk, dan staan ons allemaal voor die Here alleen en dan is hierdie lewe voorbij. En jy wat voel, jy het baie foute gemaak, wel, belei dit en laat staan dit, want God is een God van vergifnis, hy vergewe. Kom aan, God is ook een God van die tweede kans, kan jy amen sê, hy vergewe en hy gee nog een kans. En ek voel dat die Here sê vanmôre, dat hy verhoudings tussen paas en seuns wil herstel, tussen paas en dogters wil herstel, halleluja, dat die Here herstel wil bring in die familie, want ons God is een God van die familie, hy is die een wat paas aangestel het, en ek herhaal so dat die kerk kan leer, dus hoekom Satan paas so haat, want deur paas kom daar orde. Kan jy hoor hoe praat die Here vanmôre in hierdie plek? En daarom is daar een oproep uit Godse hart deur my, om vir paas te bid, om paas aan te moedig. En dis wat ek gehoor het, pa, jy is belangrijk, want weet jy hoeveel paas voel vanmôre, hulle kan nie meer nie, hulle is moedeloos, hulle is frustreerd. Baie paas wat ek nou sien in die gees, waar trane vloei. Pa, jy is belangrijk, die Heer het jou aangestel, om jou kinders lief te, om jou oor jou kinders te ontferm. Ek lees dat die Bybel sê toe die Here Jesus gedoop was, en dit kan jy kry in Matteus 3 vers 16 sê, en nadat Jesus gedoop was, het hy dadelijk uit die water opgeklim, en met eens gaan die hemele vir hom oop, en hy sien die gees van God soos 'n duif neerdal en op hom kom, hoor gou hier, en daar kom een stem uit die hemele wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het. En die stem van die Vader kom, hoor gou hier, nog voor Jesus se bediening begin het, gee erkenning aan sy seun, sê voor allemaal hoe lief is hy vir sy seun, sê vir allemaal, hierdie kind, hierdie seun van my, behaag my, dis 'n pa. Ek lees dat die Here Jesus sê in Johannes 5 vers 19, ek kan net doen wat ek my Vader sien doen. So kan jy sien die belangrike rol wat 'n pa vertolk. Die pa is veronderstel om die voorbeeld te stel en ons maak allemaal foute en dank God dat hy ons vergewe. Maar ons kan net ons beste gee en terwyl ons hierdie geleende tyd het met ons kinders, want dis wat het is, om Jesus vir hulle te wees, om vir ons kinders te bid, kan jy amen sê, pa, jy is belangrik, moenie nou opgee op jou kinders nie, ontferm jou weer oor jou kinders. Weet jy wat beteken het vir 'n kind, wanneer 'n pa vir 'n kind sê, ek is trots op jou, ek is lief vir jou, ek glo in jou, en dis wat ons sien, ons hemelse Vader met Jesus gedoen het, jy moet verstaan, hy is die seun, wanneer ons by Jesus uitkom, dan word ons ook seuns, allemaal in die gees, is geestelike seuns, selfs die susters, ja, seuns en dogters, maar die Bybel is baie duidelik, ons is allemaal geestelike seuns, want hy is die seun. Is dit nie mooi nie, nog voor sy bediening begin het, gee God die Vader erkenning voor allemaal aan hom, en sê, dis my seun, hy stel my tevrede, hy behaag my, ek is lief vir hom, wow. Kyk net gauw na 'n paar funksies van 'n pa, dan sê jy verstaan, hoe belangrik is 'n pa, 'n pa gee liefde. Ek wil baie, baie gauw en mooi verduidelik net. Een pa het so verantwoordelikheid om ook God die Vader te verteenwoordig. En ek weet, ons deel met baie gevalle waar kinders sê, maar my pa was ongelukkig nie daai voorbeeld nie. Dan wil ek dadelijk vir jou gesê, ek is so jammer om dit te hoor. Vergewe hom asseblief, sodat jy kan aangaan en in oorwinning lewe. Dat ek nou net 'n groot woord vir iemand gegee.
Kan ek vir jou woord gee wat die Here aan my geopenbaar het, enige seun, enige dogter, wat nie reg gemaak het, selfs met haar pa of met sy pa, sal nooit in oorwinning in hierdie lewe kan lê nie. Jy sê, my pa het my seer gemaak, vergewe hom, spreek hom vry, maar die pa is so belangrik, dat God het goed gedink het, om pa's aan te stel, dit was sy idee van die begin af, geestelike pa's is sy idee van die begin af, hoekom? Want een pa gee liefde, een pa bring sekuriteit, kyk gauw hier, een pa voorsien, een pa beskerm, kyk, jy kan nog goed van my sê, maar as jy goed oor my kinders sê, jy gaan jou tekkies moet aandrek. Een pa leer, teach. Een pa disciplineer. Net een paar goed wat ek hier neergeskryf het. Een pa beïnvloed. En die belangrikste is dat ons kinders sal beïnvloed om die Here te dien. Nee, kom nou, om soos Jesus te wees. Een pa moet een voorbeeld stel. Jesus sê, ek doe net wat ek sien my pa doen. En daarom wil ek die eerste een wees wat bely vanmôre en sê, Here, waar ek nie soos u was nie en waar ek nie een voorbeeld gestel het nie, vergewe my. En so kan ek elke pa nou begelei en sê, bely dit voor die Here en vra hom vir vergifnis, maar gee net jou beste, want jou beste is goed genoeg. Pa, jy is belangrik. As die kerk hierdie woord kan hoor en kan verstaan, hoe belangrik is een pa in Godse oë, want deur een pa gebeur al hierdie ding. En die duivel weet het, hy haat pa's en hy haat families en hy haat pa en kinderverhoudinge. Jy moet maar kyk, hy haat dit. As hy dit net kan regkry, dat daar moeilikheid kom in een pa's verhoudings met sy familie, dan het hy al geslaag in een van sy doelen en dit is om verdeeldheid te bring. Kan ons vir ons pa's bid vandag? Kan ons ons pa's eer vandag? Jy sê, my pa's nie meer hier nie, hy is lank al by die Here. Jy kan hom steeds eer, al is hy nie hier nie. Sê vir die Here, baie dankie vir jou pa's lewe. Of hy hier is en of hy nie hier is nie. En jy wat nog jou pa by jou het, kan ek vir jou groot woord van wysheid gee. Eer jou pa soos nog nooit van tevore nie. Want soos jy eer, sal jy geëer word. Wat jy saai, kom aan, sal jy maai. Eer jou vader en jou moeder, hoekom? Sodat jou dae verleng mag word en sodat het met jou goed mag gaan. Kan jy dink, dis hoe die Here voel oor pa's? So wat doen een pa? Hy stel een voorbeeld. Hy seën, hoor hoe mooi is hierdie. En dis een hele teaching vir een ander dag. Die vaderlike seën, ek doen dit elke dag, ek doen dit elke diens, ek seën al my geestelike kinders. Een pa seën, ek wil jou aanmoedig as een pa en een oupa, om jou kinders en kleinkinders te seën. As hulle by jou is, les om jou hande op hulle en seën hulle net. Spreek seën uit oor hulle, want daar is krag in jou woorde, liewe pa. Hoekom? Want God het jou aangestel as die pa en as die leier van die huis. God werk altyd deur 'n leier. Hy werk deur 'n pa. In jou huis, liewe pa, is jy die leier. Die seën vloei van bo af. En daarom moet ons as pa's ons verneder voor die Here. Luister mooi en sê Here, ons het U nodig, want ons het 'n groot verantwoordelikheid om 'n voorbeeld te stel, om Jesus te wees vir ons kinders. Dan sluit ek hiermee af, 'n pa bid. Kan ek gauw vir jou help? Maak jy saak hoe oud is jy nie, al is jy 80 of 90, het jy geweet, daar was 'n pa wat maar vir jou gebid het? Ja, en 'n ma, maar dis Vadersdag vandag. En wil jy nie vir die Here saam met my dankie sê, vir al die gebede wat jou pa vir jou gebid het nie? En hy wat nog steeds hier by jou is, wat nog steeds vir jou bid, weet jy, jy kan nie die waarde van 'n pa genoeg beklemtoon nie. Pa, jy is belangrik. Ek vertrou dat hierdie woord pa's gaan lig en dat verhoudings gaan herstel en dat daar genesing gaan plaasvind. Want weet jy wat, ons het nodig om pa's se arms ook omhoog te hou. Ek is so dankbaar vir al die mooie woorde en al die gebede wat vanmôre
uitgegaan het vir my, ek waardeer het uit my hart het, maar kan ek dadelijk vir jy sê, ek het nodig dat jylle vir my bid, ek het die Here baie nodig. Want my verantwoordelikheid is so groot. As jy paas, moet jy verstaan, jou verantwoordelikheid is so groot. Daar's kinders vir wie jy nog moet bid. En ek hoor een paas sê, ek wil nie meer nie, ek kan nie meer nie. Daar's paas wat sê, ek wil opgee. As ek dink aan hoeveel hulle eie lewens neem as gevolg van omstandighede, dan wil ek uitroep en sê, luister, hoor die stem van die Here deur my, moenie dit doen nie, nooit nie. Daar's 'n nageslag. Vir wie jy moet bid, jy moet nog hier wees, want die Here wil jou gebruik om vir daai kinders te bid. Staan weer op, pa. Soek die Here weer, gryp die Here weer vas. Kom aan, ek bring hierdie woord met passie vir jou, bid weer vir jou pa, ondersteun weer jou pa, verstaan die belangrikheid van 'n pa. Ek wil vir elke seun sê, die dag gaan kom, deur Godse genade, en as jy so bevoorreg is, dat jy ook 'n pa gaan word. Ek hoor baie keer van hoe seuns pa's kritiseer. Ek wil vandag vir jou sê, pas op wat jy sê, want die dag gaan kom, wanneer jy 'n pa gaan word. Nou profeteer ek in hierdie plek. Pa, jy's belangrik. Share asseblief gou hierdie woord met almal, al jou familie, al jou vriende, elke liewe seun, elke liewe broer. En vanmôre gaan ons pa seën en ons gaan hulle eer. En weet jy wat, dit behaag die Here. Dit behaag ons hemelse Vader, want hy's die pa van alle pa's. Kan jy amen sê? Hy's die Vader van alle vaders. Daar's niemand soos ons hemelse Vader nie. Kan jy dink hoe geniet hy hierdie woord? Die duivel haat pa's, hy haat familie. Hy probeer alles in sy vermoë om pa's teë te staan, aan te val, sleg te laat voel. Vanmôre bid ek dat daar herstel sal kom in huisgesinne. Ek bid dat seuns se harte sal verander, dat pa's se harte sal verander. Halleluja. Ooh, loof die Here. Ek bid dat daar so herstel sal kom tussen vaders en kinders. In Jesus naam. Sodat daar herlewing sal kom in huise, in families, kom nou, in gemeenskappe. Net waar ons onsself bevind. Want van die begin af het God pa's aangestel. Net soos die familie sy idees, kyk gou hier. Net soos die huwelik sy idees. Net soos die ma sy idees. Is die pa vanmôre. In context van hierdie wonderlike dag, Vadersdag, sy idee van die begin af, en ons moet pa's eer, en ek wil vir jou mooi help, soos jy eer, sal jy geëer word, God sal jou altyd seën, wanneer jy jou pa eer. En iemand sê, maar my pa maak so baie foute, wel, die Bybel sê, eer hom, en jy eer dalk nie die foute nie, jy praat nie die foute goed nie, die Bybel sê, eer hom, Oeh, die Here praat nou heerlik hierso. Die Bybel het nêrens gesê, eer slegs jou pa wanneer hy perfek is. Want ons almal maak foute. Maar verstaan God se plan, verstaan hoe belangrik is 'n pa, dat daar moet orde wees in 'n huis, dissipline, voorsiening, beskerming, en het is dieselfde net so in 'n gemeente. Het is precies dieselfde. Geestelike pa's, geestelike kinders, precies dieselfde. Nou kan jy verstaan hoekom die duivel orde haat, want hy is die outeur van chaos. Hy is die een wat altyd opstaan teen gesag. Kyk gou hier, hoor hoe praat die Here. Dink aan rebellie, kinders wat opstaan teen 'n pa. Het jy geweet dat baie kinders is reeds dood as gevolg van dit? Want God duld nie rebellie nie. Nee, maar ek stem nie saam met my pa nie. Dis okay, eer hom. Seën hom, bid vir hom. Dankie vir die kosbare woord, Here. Vanmôre eer ons pa's. En ons sê vir elke pa, jy's belangrik. Ek vertrou die Here dat ek pa's sal optel en motiveer met hierdie woord. Ek wil sommer spring van opgewondenheid. As jy net kan verstaan hoe belangrik is hierdie woord vanmôre. Dat die Here wil herstel bring in huise. Ons kom teen die werke van Satan.
wat paas en gesinne so aanval en ons bind sy planne in Jesus naam. Share asseblief gou hierdie woord. Pa, jy is belangrik. Wat 'n voorreg om 'n pa te kan wees. Ek is so lief vir my kinders. Ek is so lief vir my geestelike kinders. Ek dank die Here vir die voorreg, maar ek besef dis 'n geweldige verantwoordelikheid. En daarom vra ek hom vanmôre vir krag en vir wysheid en vir genade en vir sterkte, want sonder hom kan ek dit nie doen nie. En ek wil graag bid vir pa's vanmôre dat die Here ook jou sal optel en jou sal seën as pa en jou sal versterk, kan jy amen sê, en vir jou wysheid sal gee. En jy wat nog 'n pa gaan word, dat jy hierdie woord baie mooi ter harte sal neem. Want die dag sal kom wanneer jy ook 'n pa moet wees. En dan gaan jy ook sê, o Here, help my. So jy sal hoor pa sê baie keer vir kinders, jy sal nie nou verstaan nie, eers eendag wanneer jy self 'n pa is. Mag die Here hierdie wonderlike woord in ons harte seën. Mag jy vanmôre beleef hoe jou hemelse Vader hom oor jou ontferm, jou net vashou met liefde, jou vasdruk. En ons mag nie drukkies gee vanmôre nie, want ek wou gesê het, as jy drukkie nodig het, sal ek vir jou drukkie gee. Maar ek gaan jou nou maar net so met my gebede 'n drukkie. Ek wil dadelik weer sê, as jy sê jy het nie 'n aardse pa nie, of jy hinker na 'n pa figure, geestelike pa, ek wil graag een wees vir jou. Maar sal jy ook jou verantwoordelikheid aanvaar as 'n seun, as 'n dogter? As iemand wat wil sê, ek is bereid om die pad te stap. En hoekom sê ek dit? Want jy weet, pa's seun, pa's bid, pa's voorsien. Baie keer voel pa's misbruik, omdat hulle al hierdie wonderlike goed te doen, maar hulle ontvang nie altyd die eer en respek en liefde terug van die seun of die dogter nie. Ook so, wanneer dit kom by geestelike pa's. Nou ja, wat ons doen, doen ons vir die Here. Amen. Maar liewe kind in die Here, seuns en dogters in die Here, met jou eie pa en ook jou geestelike pa, wees bereid om ook die pad van eer en respek te stap, gehoorsaamheid te stap, dan sal God jou seën. Pa, jy is belangrik. Sal jy asseblief my help, mevrou, vrou van jou man, sal jy asseblief my help om die pa net vandag so bietjie belangrik te laat voel. Vir hom te laat verstaan hoe belangrike funksie en rol hy het. In Jesus naam. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u wonderlike woord, u gesalfde woord wat lewe bring, genesing bring, verandering bring. Here, ek het my beste gegee om het so af te lewer soos wat u dit met my gedeel het. En ons bid nou vir elke pa, dat u elkeen sal seën met wysheid en met krag, en met liefde, met genade, en met beskerming en voorsiening. En ek wil die bloed van Jesus pleit oor elke pa, elkeen wat nou kyk en luister, elkeen wat hier in die gebou is, in die kerk is, al ons pa's in ons gemeente, al ons vriende, volgelinge wat pa's nou is, Here, ek seën hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en ek spreek seën oor jou uit, ontvang dit nou! Ek seën elke kind, seuns en dogters, irrelevant die ouderdom, Here, dat almal hierdie woord sal hoor en sal ontvang met kinderlikheid, met nederigheid. Kinders, pa's wees sal eer en ook sal seën en goeie saad in die grond kry. Dankie vir pa's. In Jesus naam, ek voel net gelei om weer te bid. Ek het reeds profeties verklaar, maar Here, ons bid vir herstel tussen pa's en kinders, seuns en dogters, herstel in huwelike, kabo sandi, mengendolo mo shantala mangendi, wendelian daya, ons kom teen elke aanval van die Satan, en ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons weerstaan jou vuil gees van rebellie, ons bind jou in Jesus naam, en ek bid dat pa's en kinderse verhoudinge herstel sal in Jesus naam, net soos wat in Maleagi geprofeteer is, dat die harte van vaders en die harte van die seuns by mekaar sal uitkom, geherstel sal word, prys die Here, sodat daar herlewing kan plaasvind. Ons seën elke huisgesin
in Jezus' naam. En ons gee al die eer en al die lof. Dank je, Vader, in Jezus' naam. Amen en amen.